Verstaan dat Namibië se senior vroue sokkerspan het oor die naweek geskiedenis gemaak. Vertel ons meer. Ja, so ek dink meeste mense het dan seker dit al opgetel teen die tyd. So die Brave Gladiators wat dan vir die eerste keer in die geskiedenis dan die COSAFA trofee gewen het. So Suider-Afrika lande se kompetisie. So dit was dan ek dink die eerste keer sedert 2006 wat hulle die finaal gehaal het. Daai tyd het hulle verloor teen Suid-Afrika, ek dink 3-1. 3-1, ja. En ja, so dan hulle dan nou in hierdie jaar se toernooi in Polokwane het hulle dan die verdedigende kampioenspan Zambië uitgehaal in die semifinaal 1-0 en toe nou Saterdag die finaal gespeel teen Suid-Afrika. Suid-Afrika wat sy semifinaal gewen het teen Zimbabwe en dit is dan Suid-Afrika wat die eerste doel van die wedstryd aangeteken het hierso in die tweede helfte en toe die gewone 90 minute toe op 1-1 geëindig na 'n doel deur Muinachu Hanawi, een van die nuwer spelers in die Namibiese span. So na 54 minute het sy die telling 1-1 gemaak en die wedstryd wat toe in ekstra tyd ingegaan het en dit was toe Memory Ngonda wat toe die wendoel behaal het daar in die ekstra tyd, maar daar was nog heel wat minute oor gewees. Ek dink toe ek so gekyk het in 'n stadium is omtrent ja, hele klompie minute wat 13 plus minute wat oor gewees het in Suid-Afrika wat heeltyd op die aanval was en gesoek het vir nog 'n doel om dit weer gelyk op te maak of die wedstryd te wen. Ja, reg op paal getref in 'n stadium en amper 'n doel aangeteken, maar dit is dan ja, Zenatha Coleman en hulle die vrouespan wat dan die knoop deurgehak het daar vir die eerste keer. Wonderlik. En ek verstaan sy tree ook nou uit, tree ook af vanaf COSAFA kompetisie. So dis 'n lekker afskeid present. Ja, goeie prestasie ook vir haar. Sy was dan die speler van die toernooi gewees, Zenatha Coleman. Ook die doelwagter van die toernooi was ook van Namibië gewees, Melissa Mattheus. So sien ons haar daar op die regterkant. En dan die meeste doele in die toernooi was dan aangeteken deur Rutendo Makore van Zimbabwe daar op die linkerkant. So sy het dan die Golden Boot trofee gewen. So goeie prestasie daar vir afrigter Leslie Kakuwa en die vrouespan.